Welkom by vandag se luistermeditasie. Dit is Woensdag 26 November. Ons lees vandag saam Lukas 1 vers 69 tot 80. Ek nooi jou om tuis te kom in hierdie oomblik van lig en lewe. Ek kies hierdie oomblik doelbewus. Ek maak my deur toe en my hart oop. Ek draai my gesig in die rigting van die lig. Ek is dankbaar vir 'n nuwe dag, vir asem, vir 'n kans om die lewe opnuut aan te pak. Ek rig my gedagtes in gebed na die Here. Mag hy my lei deur sy woord en versterk deur sy gees om elke oomblik van my dag te wandel in sy lig. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste liefgehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore, uit die bron van liefde leef. Ons lees saam Lukas 1 vanaf vers 68. Lofwaardig is die Here, die God van Israel, want hy het omgesien na sy volk en hulle bevryding bewerkstellig. 'n Kragtige verlossing het hy vir ons bewerk in die nageslag van Dawid, sy diensknegt, soos hy reeds lank gelede by monde van sy heilige profete beloof het. Verlossing van ons vyande en uit die hand van almal wat ons haat. Dit het hy gedoen om ontferming aan ons voorvaders te bewys en sy heilige verbond in gedagte te hou. Die eed wat hy teenoor ons vader Abraham gesweer het, sodat ons, gered uit die hand van ons vyande, hom sonder vrees sou dien en al ons dae voor hom in heiligheid en geregtigheid kan leef. En jy, kindjie, profeet van die Allerhoogste sal jy genoem word, want jy sal voor die Here uitloop om sy paaie gereed te maak, en om sy volk in te lig dat hulle verlos kan word, deur die vergewing van hulle sondes. Dankse ons God se innige ontferming, waardeur die môreson uit die hoogte oor ons sal opkom, om te skyn oor diegene wat hulle in die duisternis en in die skadu van die dood bevind, en om ons voete op die pad van vrede te plaas. Die kindjie het gegroei en sterk geword deur die Gees, en hy het in die woestyngebiede gewoon, totdat hy in die openbaar voor Israel begin optree het. Na 9 maande se stil swye, besing Sagaria God se lof. Daar het baie water in die see geloop, sodat hy opgedaag het vir tempeldiens, en toe deur die engel Gabriël tot stomheid gestraf is. In die tussentyd het dieselfde engel ook aan Maria en aan Josef verskyn. En sy vrou Elisabeth het die baba in haar op 'n wonderbaarlike wyse gevoel spring met die aanhoor van Maria se stem. Dit was inderdaad 'n adventstyd wat hulle almal beleef het. Die afwagting van 'n nuwe seisoen. Vir Sagaria is hierdie adventsreis deur stilte gekenmerk. Aanvanklik verstommende verwarring, maar mettertyd stille afwagting. En hoe breek hy die stilte? Met 'n loflied aan God en 'n seëngebed vir sy seun. Komende Sondag is die aanbreek van Advent. Daar is 5 kersse om aan te steek in stille afwagting. Hoop,
geloof, vreugde, liefde, Christus. Min woorde is nodig vir Advent. Vir die wat die Adventsreis onderneem, is oop oë, spits ore en 'n ontvanklike hart al wat nodig is vir die reis. Die jaar staan einde se kant toe. Dalk kyk jy ook terug op 9 maande se groei. Van ongeloof na lofprysing. Van stil stype na seënbedes. Van verwarring na verwondering. Waar het jy gegroei in die jaar wat verby is? En kyk jy vorentoe, wie verdien jou lof? Erkenning, komplimente, na 'n seisoen van stilte. En vir wie kan jy seën met 'n gebed of hoopvolle woorde van bemoediging? Deur sy Gees die wondergawe laat hy wederliefde spruit. En die liefde wat volmaak is, dryf die vrees en selfsug uit. As die Vader in sy liefde dan die sondaar maak tot kind, mag sy seën al meer gestalte in ons doen en date vind. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat kom ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.